Welkom by die Mosaïek Oordenking. Het is lekker om vandag met jou te gesels en ons gaan kyk na wat die effek is op ons menswees wanneer ons verbintenis tot God maak. Lees saam met my uit die boek Johannes oor die ontmoetings van 'n paar mense met Jesus. Die volgende dag het Johannes weer daar gestaan met twee van sy volgelinge by hom. Toe Jesus verby geloop, kom, het Johannes stip na hom gekyk en gesê, daar is die lam van God. Die twee het dit hom oorsê en hulle het Jesus gevolg. Toe Jesus omkyk en sien dat hulle hom volg, vra hy hulle, wat soek julle? En hulle antwoord hom, Rabbi, dit beteken leermeester, waar gaan jy thuis? En hy sê toe vir hulle, kom saam, dan sal julle sien. Hulle toe gegaan en gesien waar hy thuis gaan. Dit was omtrent 4:00 die middag en hulle het die rest van die dag by hom gebly. Andreas, die broer van Simon Petrus, was een van die twee wat dit van Johannes gehoor en Jesus gevolg het. Daarna het hulle eers sy broer Simon gaan soek en vir hom gesê, ons het die Messias gekry. Messias beteken Christus. Hy het hom na Jesus toe gebring. Jesus het stip na hom gekyk en gesê, jy is Simon, seun van Johannes. Jy sal Sefas genoem word. Sefas beteken dieselfde as Petrus. Die volgende dag het Jesus besluit om na Galilea toe te gaan. Hy kry toe vir Filippus en sê vir hom, volg my. Filippus was van Bethsaida afkomstig, van dieselfde dorp as Andreas en Petrus. Filippus kry toe vir Nathanael en sê vir hom, ons het hom gekry van wie Moses in die wet geskrywe het en van wie die profete ook geskrywe het. Dit is Jesus van Nazareth, die seun van Josef. In hierdie deel van die woord herken Johannes vir Jesus. Maar nie net die man Jesus nie, hy herken ook die Messias. Daar is die lam van God. Daar gebeur iets met Johannes as mens. Hy verbaliseer sy opinie oor die wesenlikheid van Christus, wat nou sy persoonlike Messias word. In hierdie woorde wat hy sê, maak hy 'n openbare verklaring oor wat hy in sy hart voel. Hierdie is die redder van my lewe. Ek het al dikwels gewonder wat met Johannes se hart gebeur het, toe hy in daardie oomblik met soveel oortuiging kon uitroep, dat hy die Messias sien. Ek kan myself voorstel dat hy 'n diep verbintenis tot Jesus gevoel het, 'n betekenisvolle vaswees aan sy Messias. Hierdie wete, hierdie verbintenis moes hom baie veilig laat voel het in sy wete dat hy ergens hoort, dat hy deel is van 'n groep mense, wat 'n oortuiging deel en dat hy sy vreugde en sy blydskap kon deel. Om deel te wees van hierdie groep verg egter 'n keuse. 'N verbintenis tot 'n iets, 'n saak of 'n oortuiging, 'n geloofslewe, bring vir mense wonderlike gevoel dat ek deel kan uitmaak van iets groter as ek. Of ek myself nou tot 'n sportspan insluit, of deel voel van 'n kultuurgroep, en sommer net diep voel saam met my familie, bring baie positiewe emosies na die mens, dat daar meer is as net ek. Ek kan deel aan die voorregte van die groep waarin ek behoort. Ek kan beskerm voel deur die groep waarin ek deel is, en ek kan deur middel van die groep groter en meer betekenisvolle doelwitte bereik. Jesus nooi elke persoon in hierdie skrifgedeelte uit. Kom saam, dan sal julle sien. Wat beteken sy uitnodiging dan? Sy uitnodiging impliseer eerstens 'n keuse. Elkeen moet self kies om saam te gaan. Dit bly jou keuse om tot hierdie groep te behoort of nie. Dit verg egter 'n aksie om tot die groep toe te tree. Jy sal moet besluit om te gaan kyk wat daar aangaan, as jy deel van die groep wil wees.
Jesus nooi jou as sy volgeling. Jy moet agter hom aanloop. Verbintenis tot die pad saam met Jesus het vir hierdie man sy verandering in leefstyl geïmpliseer. Van hulle se name is verander. Ons identiteit lê sterk opgesluit in ons naam. Dit wys vir ons hoe sterk van 'n invloed 'n verbintenis aan Christus is. Ons identiteit word aangeraak. Ons word deur die verbintenis getransformeer na die mens wat Christus se teenwoordigheid bring. Hierin lê ook natuurlik ons keuse om die groeiproses te bevorder, te vertraag of te verwerp. Maar verander sal ons beslis as die verbintenis tot die saak van God aanhou groei binne ons. God sien ons as ons ware self. Hy raak nie verward deur al die pyn en die swaarkry in ons lewe nie. Hy verander ook nie sy plan vir my lewe omdat ek suksesvol leef of baie aansien het nie. Hy skuif nie sy oorspronklike opinie van my menswees nie. Indien ons die verbintenis vol uitleef, stel ons die Gees van God werklik in staat om die verandering en groei binne ons te beïnvloed en terug na waarheen die ware self kan ontwikkel. So ons sien dat verbintenis tot 'n saak die rigting en inhoud van die mens se lewe ingrypend kan beïnvloed. Dit is dan ook so dat meeste mense deesdae redelik onbewus leef van die keuse wat hulle maak. Mense leef bloot van dag tot dag en beleef nie werklik betekenis nie. So dikwels is die hulpkreet na sin. Wat sal my lewe sin gee? 'n Lewe sonder betekenisvolle verbintenis aan 'n oortuiging lei daartoe dat verskeie opsies oor die inhoud van ons lewe oorweeg word. Dan word ons oorweldig deur die keuses wat die lewe tans bied. Verbintenis tot 'n oortuiging van wie Christus is, herstel ons innerlike kompas terug na dit wat vir ons as gelowiges sin maak. Dis hierdie verbintenis tot 'n lewe in die teenwoordigheid van die Heilige Gees wat maak dat ons weer kan terugkeer of dalk vir die eerste keer kan ontdek hoe dit voel om deel van die kudde van Christene te wees wat werklik in die teenwoordigheid van die ware Messias leef. Kom ons bid saam. Ons Vader, dis met groot dankbaarheid dat ons u woord mag lees en daaruit mag leer. Help as ons om die realiteit van die woord tot in ons harte te neem en die uitnodiging vandag te hoor. Kom saam, dan sal jy sien. Amen.